Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Ek wonder hoeveel wonderwerke ons as Christene al oor die eeue gemis het, bloot omdat ons dikwels die fout maak om God se vermoë te meet aan ons eie vermoë. Onthou jy wat gebeur het toe Jesus teruggegaan het om sy tuisdorp Nasaret te besoek? Hy het geen wonderwerke daar gedoen nie, want die mense was so besig om sy vermoë te meet aan hulle eie vermoë, dat hulle geen geloof oorgehad het om te glo nie. Hulle het gedink hulle ken hom. Want Jesus het in Nasaret groot geword. Hy het daar as 'n jong seun gespeel. Hy was net soos een van hulle. Maar hulle het hom bevraagteken. Hulle het geweet hy het saam met sondaars en prostituie geëet. Volgens hulle eie maatstaf was Jesus nie beter as die res van hulle nie. Hulle het hulself uit 'n wonderwerk gemeet. Markus 6 vers 6 sê, en hy was verwonderd oor hulle ongeloof. Maar net omtrent 48 km noordoos in Kapernaum, lees ons Lukas 4 vers 40 sê, en toe die son ondergaan, het almal hulle siekes, mense met allerlei kwale, na hom gebring. En hy het een vir een van hulle die hande opgelê en hulle gesond gemaak. Hy het almal wat siek was, genees. Wat het die verskil gemaak? Een dorp het 'n mentaliteit gehad wat die werk van God beperk het. Die ander het geloof in die onmoontlike gehad. Dit is onmoontlik vir ons om die bonatuurlike te meet. Jy kan slegs iets meet wat 'n beginpunt en 'n eindpunt het. Jy kan jou probleme meet, maar God is groter as jou probleme. Moenie God beperk deur jou eie siening van 'n situasie nie. Here, dankie dat U in staat is om uitermate meer te doen as wat ek kan vra of dink. Ek maak my hart vandag oop vir U onbeperkte moontlikhede, wetende dat U almagtig is. In Jesus naam bid ek dit. Amen.